Kom ons doen gou 'n paar voorbeelde van absoluut waarde. Soos weet dat die absolute waarde van x altyd groter of gelyk is aan 0. So want wat sal gebeur as ons sê x minus 3 moet gelyk wees aan minus 1? Dit kan nie, want dit moet altyd groter as 0 wees. So maak saak wat ons hier in vervang nie. Dit gaan altyd positief wees. Kom ons sê x is 1, dan is dit 1 minus 3, gee ons minus 2. Minus 2 se absolute waarde is plus 2. So jy kan nooit 'n negatiewe waarde daai nie. So se antwoord gaan wees geen oplossing. X minus 2 is kleiner as minus 1. So ons weet dat weer eens hy moet altyd groter gelyk aan 0. Hy gaan nooit kleiner wees as minus 1 nie. Hy moet altyd groter of gelyk aan 0 wees. So weer eens is hierdie geen oplossing. Wat van x plus 3 is groter of gelyk aan minus 5. So, ons weet dat x, absolute waarde van x, altyd groter of gelyk is aan 0. So die absolute waarde van x plus 3 gaan altyd groter of gelyk aan minus 5 wees. Want hy gaan groter as 0 wees. So hier is x element van reële getalle. So wat nou van x minus 2 is kleiner of gelyk aan 0. So ons weet dat hy moet altyd groter of gelyk aan 0 wees. So al wat hier gaan geldig voor wees is as ons sê x minus 2 is gelyk aan 0. So x is gelyk aan 2. So kom ons doen 2x minus 1 is kleiner of gelyk aan 1. So ons weet dat as hy kleiner of gelyk aan 0 is, absolute waarde moet altyd dink as hy kleiner as ons het altyd hier twee waardes en die antwoorde gaan, sê maar hier soos die afstand 1, gaan altyd tussen hierdie twee waardes wees. Ons weet dat dit altyd tussen hierdie twee gaan wees, ingesluit die punt, want dit is kleiner of gelyk aan. So dit gaan altyd 'n en som wees. So wat ons dan sê, as ons sê 2x minus 1 is kleiner of gelyk aan 1, of groter of gelyk aan minus 1. En dan kry ons net plus 1 aan albei kante. En dan deel ons deur 2 aan albei kante. So x is tussen 0 en 1. As dieselfde som groter of groter as 1 was, dan weet ons dit gaan buitentoe buite hierdie punte wees. So dis altyd 'n of som dan. 2x minus 1 is groter as 1 of 2x minus 1 is kleiner as minus 1. Goed, so dan gaan 2x groter as 2 wees en 2x kleiner as 0. So dan gaan x groter as 2 of x kleiner as 0 wees. 2x, ekskuus. So x gaan dan groter as 1 wees. Goed, jy kan sien, dit is die selfde antwoorde, maar hier is 'n of-som, omdat het groter is, die afstand is groter, en die en-som is kleiner. Kom ons doen 'n ongelyke of 'n moeiliker som, een van die moeiliker type 3. So ons weet dat hier is 'n beperking, so 2x minus 3 is altyd, gaan groter as 0 wees, dan gaan hy groter of gelyk aan 3 op 2 wees. So dis ons eerste beperking. As x groter of gelyk aan 3 op 2 is, dan gaan 2x minus 3 gelyk wees aan x kwadraat plus 1. Dan kry ons x, al die x aan een kant, plus 3 is plus 4, gelyk aan 0. So hierdie kan nie gewoon weg vereenvoudig word nie, dan moet ons natuurlik ons formule gebruik. So as ons dan daarin vervang ons waardes, dan kry ons 2 plus of minus, minus word minus 12 oor 2, en daar is natuurlik 'n nie reële getal. Dan kry ons 1 plus of minus i op wortel 3.
En is daai groter of gelyk aan x? Nee, dit is nie, so ons kan nie daai verder uitwerk nie. So ons ander beperking, as daai groter of gelyk aan 3 op 2 is, is ons eerste beperking. Dan die ander beperking is as x kleiner is as 3 op 2. So dis die enigste plek waar ons die tekens verander by absolute ware somme, is by die beperkings van hierdie som. Dan gaan ons 2x minus 3 is gelyk aan minus x kwadraat plus 1. So dan kry ons x kwadraat plus 2x minus 1 plus 1 is minus 2 is gelyk aan 0. En as ons dit dan uitwerk, ook met die formule, oor 2a, vervang ons die waardes in, 4 minus 4 minus 2 oor 2. Dit gaan ons minus 1 plus of minus, daar is dan vier plus 8 ons 12. En 12 se vierkantwortel gee vir ons natuurlik, dit is 2 maal 2 maal 3. So dit gee vir ons weer 1 minus 1 plus of minus wortel 3. So nou moet ons kyk, wat is 1? En kyk of het, ons moet nou toets altyd, want as ons hierdie ongelykhede doen, moet ons altyd toets. So nou kyk ons, wat is minus 1 plus wortel 2? Wortel 3. So vat jou kalkulator, en tik ons dit gou in. So as ons hierdie intik, kry ons 0,73 en x gelyk aan minus 2,73. Nou gaan toets ons altyd. Wanneer is hy kleiner as 1,5? So is 0,72 kleiner as 1,5? Ja, hy is. So daai antwoord is reg. Is minus 2,73 kleiner as 1,5? Ja, hy is. So daai is ons twee antwoorde en daai is nie van toepassing. Dan het ons twee antwoorde gekry. Ok, doen nou die examenvraag wat ek vir julle gegee het, en kyk of julle die antwoorde kan kry.